Hallo en welkom weer so by Farmspace. Ons is vandag hier by Argo of Landini en gemaak. Ons maak 'n draai in hulle fabriek. Ons kyk 'n bietjie hoe lyk die goed hier. Ek noem dit 'n fabriek, hulle assembly plant wat hulle het hier. Tot die tyd showroom, al daai goed. Ons praat met Godfrey om 'n bietjie meer verduidelik hoe lyk die goeders hier. So kom ons kyk. Wie is die man wat ek soek sommer nou? Hallo André. Godfrey, like it. Wat doen jy? Nee wat, rustig, die dinge hardloop. Welkom. Hoorie, ja, dankie baie. Dit is 'n indrukwekkende plek wat julle hier mekaar geslat het. Baie dankie man. Verduidelik nou eers vir my, hoekom het julle dit gedoen? Hoekom het julle hierdie helse investering gedoen? En dan gaan jy my mos nou weer ekstra geld vra op die trekkers, nee. Ja, ek het gedink jy sal dit dink. Ja, ek dink André, is 'n paar redes hoekom ons gedoen het. Ons is 'n redelike, soos jy weet, 'n redelike groot speler in die Suid Afrikaanse mark. Nommer 1, so 'n ou moet daarom in terme van jou handelsmerk moet 'n ou professioneel altyd nie net operate nie, maar ook oorkom aan jou kliëntebasis. En nommer 2 is die belangrikste punt is 'n ou moet effektief wees in dit wat jy doen. En die gebou wat ons hier opgesit het is hoofsaaklik vir effektiwiteit. Jy weet ons het 'n redelike groot assembly area en ook onderdele afdeling wat ons run. So dis dan nou nie net om nice te like nie, daar's actually 'n bietjie method behind the madness hierso. Produktiwiteit, jy weet dit wat ou in 'n dag doen, moet jy minste tyd aan spandeer en die beste kwaliteit wat jy doen, moet jy kan doen. En as jy nie fasiliteit het wat dit kan huisves nie, dan maak dit 'n groot impak in daai koste. So nou, wat ek ook by jou wil hoor is en ek wil net so 'n bietjie agtergrond kry want julle is Argo, maar dan is julle Landini en gemaak. Yes. Verduidelik my net eers gou vinnig, hoe steek hierdie hele besigheid in mekaar? Ja, so ons twee groot handelsmerke wat ons nou in Suid-Afrika versprei is die Landini reeks trekkers en die gemaak reeks trekkers. Ons het ook 'n volle implemente reeks wat ons daarmee saam versprei, die Sigma loaders en dan die Maskio Gespardo reeks wat ons seker net te vinnig aan sal raak, wat ons nou spuite, grond, bewegingstoerusting, planters en so meer mooi toerusting balers ook doen. Maar wat gemaak en Landini aanbetref is soos ek sê die twee belangrikste handelsmerke. Hulle het hulle kliëntebasis waarvoor hulle geposisioneer is. Landini is obviously baie bekend vir sy spesialist trekkers en sy middelslag trekkers. Meeste van hierdie middelslag trekkers wat jy hierson inteendeel almal van hulle kom uit Italië uit. So ons is een van die enigste ouens wat nog in die middelslag trekker reeks 60 tot by 80 kW reeks trekkers word vervaardig in Italië, Europese trekker met die Europese kwaliteit wat ons versprei in Suidelike Afrika. En dan natuurlik in ons gemaak reeks Power Technology is ons slogan daar, tegnologie, groot trekkers, en dis gemaak se heritage. So ons het 'n groot aanhang van gemaak kliënte nog steeds in Suid-Afrika, wat ons natuurlik ons belangrike kliënte vir ons is, en sy posisionering dan pas aan by daai behoefte vir daai. Waar pas die hele Argo ding dan nou op die einde van die dag in? Hoekom? Want ek weet Argo van lank terug, dit was daar, maar dit is al van die agtergrond, hoe die hele, waar kom dit nou in? So Argo Tractors is die houermaatskappy, wat dan natuurlik nou, soos ek sê, Landini en gemaak die twee hoofhandels. Maar hy is internasionaal, nee, of is dit Suid-Afrika? Internasionale maatskappy. En dan Argo word besit deur 'n familiebesigheid. Soos ons kliënte en soos ons 63 handelaars hier in Suid-Afrika familiebesighede is Argo Trekkers ook 'n familiebesigheid. Mora is die familie wat Argo Tractors 100% besit. En dan nou Argo Tractors in Suid-Afrika is 'n 100% filiaal van Argo Tractors in Italië. En ons is een van 12 lande waar Argo Tractors self teenwoordig is, self versprei. So ons is een van hulle strategiese geografiese gebiede. Maar dit was nie altyd so gewees nie. Dis 'n onlangse verwikkeling gewees. Ja, van 1991 af was Argo Tractors in Suid-Afrika, maar in 'n aandelehouding. En van 2019 af het hulle die besigheid 100% oorgeneem. So dit is nou 'n 100% filiaal van Argo Tractors. In 2020 het hulle besluit om die gebou te investeer en ons het in 2021. En ek neem aan want dan ook ek sien nou daar het my sommer beter voel. Ek neem aan dan basically die geld om hierdie ding te gebou het is dan iets wat die familie internationaal besluit het om te investeer in Suid Afrika in infrastruktuur en te sê right, okay, maar ek het ek soveel uit jaar om in elk geval die geld te recoup
Dis nie dat jy nou onder cashflow druk is elke jaar om te moet produce om basies die belegging wat hulle gemaak het terug te druk nie, nee. Ja, so ek dink dit wys die kommitment van die Mora familie dat Suidelike Afrika is vir hulle 'n belangrike geografiese gebied en daarom het hulle 'n lang termyn investering gemaak om hierdie gebou op te sit en ons bedien nie net Suid-Afrika hier vanaf nie, ons doen ook Suidelike Afrika. So ons doen hier vanaf tot by Angola en dan in die ooste kant Tanzanië en af is ons verantwoordelikheid uit hierdie gebou. Ons nog Afrika se hek sit in die suidpunt, nee. That's it. Sê vir my en dan ek het net so hier aan die linkerkant, nee, my oog nou 'n bietjie gevang. Hier's 'n bietjie 'n donkerblou Landini hier wat 'n bietjie groter is as hier goed want tradisioneel julle doen mos net basiese klein trekkertjies en waansrot sleep en boordspuite en daai goeters. Ja. Why? Hoekom klim julle nou in hierdie gedeelte in? Ja, ja, dit is 'n persepsie in die mark en inteendeel Argo is al in groter trekkers al vir baie jare, jy weet selfs van vroeg in 2000 af het hulle al die 7 reeks trekkers al begine versprei tot en met 150 kW trekkers en ons het toe hulle het in die kilowatt klas 200 tot 250 kW in beweeg seker so 5 jaar terug. En dan het ons ook nou bekendgestel die 742 in die Landini kleur wat 170 kW is. So Argo is al vir 'n hele rukkie al in die groter kilowatt trekkers. Ons het 'n redelike goeie markandeel in die tot en met 250 kW trekkers. En dit is ons kry baie kliënte wat ons kom besoek hier by ons nuwe perseel en dis iets wat die ouens verbaas wat hulle nie besef en geweet het nie. So hierdie ouetjie is 'n 215 kW trekker. Ja. Hy doen gemaklik werk tot en met 230 kW toe, CVT radkas. So baie van die hoër tegnologie trekkers wat jy nou sal ken in die mark, sal moet 'n hardboks om by hom te hou. Want dit is dieselfde een as wat daai komiekus daar aan die agterkant, nê? Nee. Korrek. Daar's 'n bietjie spesifikasie verskille tussen die twee, maar dit is wat basiese dryflyn en engine aanbetref, is dit baie dieselfde trekker. Want ek het hom vir 'n spin gevat nou die dag en ek moet sê ek was aangenaam verras gewees oor hoe hy sy krag op die grond neerkry. Ja. En ja, daai engine, ek dink dis 'n 6.7 liter as ek dit nie mis het nie. Dis reg. Sien ek het geluister so 'n bietjie. En ek was nogal regtig verras gewees dat hy sy krag so goed op die grond neerkry en hoe hard hy trek. Ja. En dan sê vir my terwyl ons net by die Hoekom staan, waar pas die Hoekom in julle pakkie in? Hoekom 'n rooi en 'n bloue? Ja, soos ek net gesê het, Hoekom trekkers het 'n baie ryk heritage, nie net in Suid-Afrika nie, maar ook wêreldwyd. En Suid-Afrika was ook van die begin af een van die sterk lande wat Hoekom trekkers destyds toe baie van hulle nog ook ingevoer was uit Amerika uit. So daar's 'n groot aanhang vir Hoekom in Suid-Afrika en in 'n mate Suidelike Afrika. So vir daai kliënte wat dan 'n loyaal Hoekom is, obviously dit is die brand vir hulle en dit is die brand wat ons ondersteun. So hy het sy eie handels waarde in die Suid-Afrikaanse mark en natuurlik ook afhangende van wat die kliënt se basiese behoefte is dit 'n Landini aanpassing meer toepaslik of is die Hoekom aanpassing meer toepaslik? En dit seker maar as ek kan terugkom na bakkies toe jou nuwe Ford Ranger en die Amarok wat op dieselfde tipe van houe, die een hou is luisterreeks se Volkswagen met klein verskille. Ja, en dit specs verskille daai tipe van goed. Ja, en daar's die praktiese ekonomiese kant van dit en dan sou ook ietsie wat jou hartsnare roer en Hoekom het 'n groot aanhang vir dit. So ou moenie dit onderskat nie. Nou, kom wys my nou 'n bietjie agter waar jy nou eintlik die geld spandeer het, né? Want ek het nou nog nie hier gesien nie. En hoekom jy dit eintlik gedoen? Want die showroom is nice en is lekker as ek hier instap. En ek dink is lekker elke oggend as jy instap om te sien so en dit. Ja. Bly om te sien die plek is daarom skoon. Dit help ook. Solank hulle verander gereeld, dan is ek baie bly. Right, so. Nou weet julle so effens hoekom hulle hierdie nuwe gebou opgesit het en hoe die goed te loop. En kyk uit, volgende video gaan kyk ons wat gaan aan die agterkant aan. Waar sit hulle die trekkers aan mekaar? Hoe lyk die goede? En ja, hoekom het hulle nou eintlik hierdie gebou vir julle opgesit? Dis hier van Farmspace af tot volgende keer. Groete.